Welkom terug by Oordenking, 19 September, ons is al in die middel van die maand en hopelik begin jou seisoen van jou leven al, nie net in jou tuin nie, maar ook in jou geloofslewe, meer rooskleurig en kleurvol lyk en begin jy nuwe groei ervaar. Nou ons lees vandag Johannes 20 vers 29, Jesus sê vir hom, is jy oortuig omdat jy my gesien het? Wel die mense wat my nie soos jy sal sien nie, maar my toch met oorgawe sal aanvaar, gaan van geluk oorloop. So hierdie tekstvers, die ander vertaling sê, hoorie gelukkig is die wat glo al, het hulle my nie gesien nie. En ons het daaroor gepraat, ek en jy wil baie keer sien. Ons wil net daai bietjie bewys hê, net 'n reënboog, net 'n wolkie, net iets om te weet. God het nie van ons vergeet nie, en Jesus sê, hoorie, as jy dit aanvaar en in my glo, en dit wat ons gister bespreek het, as jy aanvaar, Jesus het opgestaan uit die dood, en het my en jou sondes vergewe is, as jy dit aanvaar en glo, gaan jy van geluk oorloop. Want sien, dit verander ander vrese. Dit verdryf alle vrese, dit bring hoop, dit bring vreugde. En Jesus het dit geweet en daarom sê hy, die wat glo, die wat my aanbid en my aanvaar, sonder dat hulle my gesien het, sal van geluk oorloop. En ek weet, miskien vandag is jy nie daar nie. Miskien loop jy nie van vandag van geluk oor nie en jy is eintlik baie hartseer of bekommerd. Maar as jy aanvaar, Jesus het vir jou gesterf en hy leef en hy het opgestaan, dan gaan jy begin sien. Miskien nie fisies nie, maar jy gaan die geloof begin voel en begin glo en al sien ons nie, kan ons begin hoop kry en meer geluk. Miskien is jy vandag op 'n wonderlike plek en jy sê, hoorie, dis juist waarvan ek wil getuig, is ek is so vol geluk, my hoop is so groot, want my geloof groei, want ek weet, Jesus leef al, het ek hom nog nie gesien nie. So vandag, waar jy ook al is, aanvaar dat Jesus opgestaan het vir ons en al sien jy hom nie, die feit dat ek en jy hierna kyk, die feit dat ons bid, die feit dat ons Bybel leef, lees, is een bewys dat jy glo en daarom gaan jy van geluk kan oorloop. Kom ons bid saam. Jesus, dankie dat jy vandag kom en ons so half net bietjie kom konfronteer hier oor en sê, hoorie, glo jy omdat jy my gesien het of nie gesien het nie, of glo jy omdat jy weet, ek bestaan en dit jou geloof is. Here, dis wat geloof is, is om te glo sonder dat ons sien en dankie dat ons dit kan doen. Dankie dat jy vir ons die vermoë gee om te glo sonder om te kan sien en wanneer ons begin oorloop van geluk in ons geloof, gaan ons nie begin sien. Ons gaan nie begin sien in mense, ons gaan nie begin sien in die natuur. Ons gaan nie begin sien in gesprekke en hoor in diere wat geluide maak wanneer ons in 'n tuin staan of waar ook al. Here, dankie dat ons kan glo in oorloop van geluk en dat ons weet, U het werklik opgestaan vir elkeen van ons. Ons prys U, ons eer en ons dankie daarvoor in Jesus se naam. Amen. Dankie dat jy ingeskakel het, mag jy van geluk oorloop vandag in jou geloof. Tot ziens. Moenie die woord erediens misloop nie, sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.